Hallo daar en welkom bij nog een baie vinnige review wat ons vandaag gaan doen. Ik zeg altijd dit gaan vinnig wees en dan op die einde van die dag dan draai dit weer uit na 3 kwartier toe. Maar vandaag beplan ik om dit redelijk gemakkelijk vinnig dit op die punt te praat. Ek het nie eers my gewone setup hier, ons is hier in my baie verskriklike deur mekaar. Ek wil amper al sê soos grimeer deel van die kamer, so dis soos terrible, dis chaos hier so. Maar vandag gaan ek gaan actually oor 2 goeders praat. So die heel eerste ding wat ek gaan uitprobeer is hier die magnetic eyelashes en eyeliner. So soos wat julle weet, is ek baie lief vir my magnetiese lashes. En die lot wat ek gewoonlik gebruik, kom mos nou al soos in hierdie, ek gebruik Essensin. Nou die verskil tussen hierdie's en hierdie's is dat hulle fisies met 2 magnete aan mekaar so klou hulle aan mekaar vas. So die konsep met hom is jy sit 'n lash bo en dan leg jy die onderste lash aan die onderkant, dan klik hulle vas en dan heg hulle. Hierdie's werk op 'n hele ander konsep. Die magnetiese deel van die een konsep is in die eyeliner en die ander een is in die lash self, die hele strip. So dit is ook strip lashes en dan is die magnetiese deel binne die eyeliner. Nou hierdie is 'n vriendin wat vir my hierdie boksie gegee het. Ons het so 'n halwe uitruilsisteem met ons. So sy het dit gekoop. Jy kan dit koop by Takealot. Ek gaan vir julle aan die onderkant sal ek vir julle die pryse bysit. Ek kan nou regtig nie onthou hoeveel dit is nie. Maar ek het gaan kyk daarna. Dit is op Takealot te koop. Daar is natuurlik ander weergawes ook om te koop, maar dis die een wat ons vandag het. En daar is ook soveel mense wat actually gevra het dat ek dit moet uitprobeer en dat ons kyk hoe dit werk en ek is self nogal baie nuuskierig. So, voordat ons begin, wil ek al klaar half sê, ek kan van hierdie in plaas van hierdie is, met hierdie's hoef jy nie eyeliner te dra nie, jy hoef ook nie 'n wing te kan aansit of eyeliner te kan gebruik om dit aan te sit nie. Met hierdie ene moet jy eyeliner kan aansit. Nou, jy hoef nie noodwendig 'n wing te trek nie, maar jy moet daarom net 'n streepie kan trek, dat die ou goed genoeg kan sit. So, kom ons maak hierdie boksie oop. So, hier is normaalweg 4 pare in. Vandag is hier net 2 in, want, soos ek sê, ek en my vriendin het uitgeruil. So, sy het 2 van hare gegee met 'n eyeliner, en ek het van haar vir myne gegee. So, ek gaan nou 'n foto bylaas van hoe dit lyk. Hierdie is soos wat hulle lyk, so jy het 'n baie vol stel, en dan jy een wat ook vol is, maar 'n bietjie meer aan die hoëspiekant. Die enie, soos wat dit lyk, as jy dit normaal wegkoop, lyk so. Maar ja, ek dink ek gaan vandag hierdie ouetjies uittoets. Jy kry ook 'n applicator, gewoonlik by, en ek moet nou nogal vir julle sê, ek het gevindig gekyk, hierdie applicator van my, wat ek gewoonlik gebruik vir my ander magnetics, pas actually perfect in die houer. So ek reken, dit is die type applicator wat 'n mens nodig het vir dit. And so I'm gonna try it. Wat ek wel gedoen het voor die tyd is, die eyeliner, het ek nou die dag 'n streep oor my hand getrek, net om te voel hoe dit voel, en het vat 'n tydjie vir dit om droog te raak. So, ek dink dit is half die enigste ding vir my op hierdie stadium is, jy kan nie dit aansit vinnig in die oggend nie, jy moet 'n tyd hê vir dit om droog te raak, maar ek bedoel, as jy van plan is om rustig jou make-up te sit en doen, dan kan jy, veral as jy eers jou oë doen, en dan die rest van jou gesig doen, dan is dit perfectly fine. So, al wat ek vandag aan het, is rarig net, basic. Ek het actually vanoggend, julle gaan vir my lag, ek het net soos 'n bietjie concealer aangesit en soos 'n baie ligte onderlaag, net om vinnig mol toe te hardloop, want ek is besig om bath bombs te maak.
Kom, doen ek het aan myself. Maar ja, ek is bezig om bath bombs en bath salt te maak. So, die wat al proefkonyne wil wees, asseblief, gee my een shout-out en ek sal definitief julle gee om uit te probeer. Right, so, hier is die oukie. Kom, ons skep net gauw hier so een bykie orde hier so in hierdie chaos wat my spasie is. So, ek laat gewoonlik my arm rus op een gedeelte. Ek trek actually die laai van my speeltafel uit. Ek weet nie of jy dit kan sê. Maar ek trek gewoonlik die laai van my speeltafel uit of ek sit my arm net op die speeltafel gedeelte om net een steady hand te hê vir as ek een lijn trek. So, kom ons begin by die begin. Kom ons kry net gauw die draad hier uit die pad uit. As jy gaan saamwerk, dan gat jy. Ok. So, kom ons kyk, hoe werk hierdie ou? Kom ons druk hom gauw daar nog so een keer deur. Kyk ons. So, ek weet, dis 'n baie, baie nat eyeliner. Want ek het hom nou vooraf getoets. Ek weet nie of hy waterproof is nie, maar ek moet sê, ek het hom probeer afwas en ek het nogal baie gesukkel. So, op die boksie sê hulle, hulle sê waterproof, no adhesive needed, sorry, needed, long lasting, easy to apply waterproof. Ok, so ek moet nogal sê, nog voordat ek actually die lashes opgesit het, hierdie oukie is actually, of hulle dit nou sê of nie, ek glo hy is waterproof, want ek het gekalf om hom af te kry. So kom ons gee net vir ons so'n idee van 'n wing. Dit hoef jy nou natuurlijk glad nie te doen nie, it's not compulsory, maar net om daar jylle effect miskien te kry. Ons vul hom net gauw in daar so. Net om daar jylle effect te kry. Kom, ons trek net gauw so vinnige wing. Dit gaan natuurlijk niks mooi wees nie. Maar net om die jylle look af te rond. O, en dan nog een liner, ek wil actually net een vinnige geselsie gooi oor nog een liner wat ek wil draai. Ek gaan nou vir julle wys hoe dit lyk. Kom, ons maak hom 'n bietjie dikker. Ek meen, ek is dik, hoekom kan die lyn nie net ook soos extra thick wees nie? Dis mos nou baie beter. Kyk. So, wat ek nou gaan doen, so kom ons waai hom gauw droog en dan kyk ons so. Woe, hulle sê, hulle directions is, please shake the eyeliner before use. Oeps, ok, ons het dit nie gedoen, he. Apply 2 layer of eyeliner at least and let it dry. 2 laag, ok, dan doen ons seker maar nog 'n laag. Vir die wis en die onwis. Fok wie hy. En vir die wat nie weet nie, ek het nie baie goeie geluk nie. Soos my luck is terrible. Rarig terrible. So die, kyk haar daar. Die eerste keer sal nice en alright wees, en dan die tweede keer is gewoonlik waar die fok op inkom. Gewoonlik. Kyk haar, nou het ek al klaar boor. Ek gaan net die stikkie 2 keer, ek gaan nie nog die wing ook invul nie, want ek gaan moest nie die flippin eyelashes daar plak nie. Nou het ek al klaar hierdie mascara in sy chops in opgemors. Ok. 2 layers of eyeliner at least and let it dry. Ok. Heads up. Daar is my gesê, ek moet my video's van hieraf in Engels doen. So kom ons sê maar byvoorbeeld, hierdie gaan die laaste tutorial of video of review wees, wat in Afrikaans is. Ek sal maar van hier af aangaan om dit in Engels te doen. Ek mag dalk val en knoop en alles oor my eie tong, maar ek sal dit probeer volgende keer. Dit gaan vir my voel soos om mondeling te praat. Kyk, is ons al daar, is ons al daar.
Eindelijk wat ik nou moest gedoen het voor die tijd is ek meet gewoonlik my lashes. En ek het dit nie gedoen nie. Maar ek gaan dit doen soos wat ek normaalweg gewoond is. And I'm just gonna wing it, hey. Ek weet nie wie van julle so is hy, but I'm just winging it. Dit is hoe ek deur my hele lewe gaan, just winging it. Dus daar is nie baie goed wat ek beplan nie. As dit werk, dan werk het. As dit nie werk nie, dan gaan ons aan van daar af. So, ons kyk maar. Ons kyk maar. Is hierdie ook al droog? Is jy droog? Ah! Wel, jy is fucking taai. Daar ek het nou amper my ooglid saamgevat. So, ek glo nie, dis heeltemal daar, nie? Maar kom, terwijl ons nou hierdie oukie gauw verder fan, wil ek gaan vir jou wys. Ek is actually baie lief vir 'n gel liner, maar is moeilik vir my om 'n regte, goeie gel liner te kry. Nou hierdie is in plaas van 'n liner, 'n eyeliner wat jy gebruik wat so lyk. So lyk. Of een wat so lyk, of een waarvan ek mos nou gewoonlik baie baie lief is, is my veldtip liner wat ek waar in gegooi het. Come on man. My veldtip liner wat lyk soos 'n pennetjie wat so lyk, né? Is hierdie nou 'n gel liner. So wat hy doen is, jy kry 'n pootjie met gel, en dan kry jy 'n kwasie by, en dan gebruik jy dit om mee te trek. So, dit sal interessant wees om te kyk hoe hierdie formule is, of het verbruikersvriendelik is, en ook hulle sê, it's transfer resistant. Waarna ek nou nogal baie interessant is om voor te kyk. So, ons gaan dit ook uitprobeer. Nou, ek glo, hierdie oukie is daarom nou al droog, want my oë voel nou al soos die volk in Sahara. Ek glo hy is droog. Enigste ding waaroor ek nou bekommerd is, is as ek nou die poena ding aansit, jy weet, as hy sit, wil ek nou amper half sê, sit hy, en as ek hom nou wil re-maneuver, gaan ek nie nou die liner saam aftrek nie, want dis mos nou magneties. We'll never know. We will never know. Ok, so hier is die lash, so sy magnete sit in sulke intervalle aan die binnenkant, daar so. My nails match nie eens op nie, jylle kyk jy daarna nie, maar nie worry nie. Ok, so, hulle sit daar. Wat ek gaan doen is, ek gaan nou nie, daar is letterlik een stikkie overhang, kom nou, focus gauw, focus, my kind, daar so en daar so, en daar buitenkant. Gaan ek net daar kort stikkies trim. Ek wil nou nog nie trim, want as ek hom nou korter daar gaan trim, dan gaan ek nou een stik van die magneet wegvat. Ek is nou nog nie lus om dit te doen nie. So, voor ek nou stront aanjaag, disclaimer, van hier af is het amptelik, my reviews is nie kindervriendelik nie, aangesien dit 'n vereiste is, as ek die video op YouTube oplaai, is dit een van die goed wat jy moet doen, is jy moet 'n disclaimer opsit, so aan al die mense wat op hierdie stadium, nie hou van die feit dat ek nie mooi praat nie, ek is so jammer, maar dis ek, aanvaar my asseblief soos wat ek is. Gaan hierdie ou pas. Woe, hierdie deel wat hy nou net soos, daar, ek het ons hier op my lashes, het ek ook gemors en hy het nogal daar gesit hoor. Kyk daar, kyk daar. Woe, ok, let's try this. Ok, so eyeliner is op, en ek gaan hom nou proef, gewoonlik, as ek een lash strip opsit met gom, trek ek hom van die buitenkant af in binnen toe. Ek gaan hierdie ou nou probeer of min of meer van die binnenkant af, van die middel af, maar binnenkant af, van die middel af na. Buiten toe, probeer om dit op die regte gelyke tyd te doen, oor my
Puna. Waar is jy? Ek neem aan. Oh my soul. Kan ek ook gou vir julle sê die feit dat die tweezer ook nog vasklou aan hierdie ding maak dit nie makliker nie. Kan ek net gou my lash wegkry hier? Oh my dearest, dearest. Okay. So my lash klou vas aan die freaking liner. Ons het dit. Het ons dit? Sit jy? Is jy daar? Druk hom vas. Druk hom vas. OMG. Dis nogal nie sleg nie. Dis nie die lengte wat ek sou gevat het nie, maar behalwe vir dit, sou ek hom actually net 'n bietjie korter gemaak het. Ek dink in retrospek, sal ek hom, voor ek nou hom nou weer vir 'n volgende keer aansit, sal ek hom actually dalk net 'n bietjie korter trim, want hy voel, ek kan hom voel sit aan die binnenkant, en dis gewoonlik waar die moeilikheid vandaan kom. Is jy is nie veronderstel om hulle te voel as jy knip nie, maar nou moet ek ook sê, omdat hy magneties is, kan jy hom nog 'n bietjie manoeuvre ook. Oeh, kan ons net gou hierdie dollas te kry so. Kom ons maak net, oeh, okay, is hier 'n knoop, nee. Ek sal uit my knope uitspetik, is ek. Okay, ek's nie kwaad nie. Ek is rarig nie kwaad oor hierdie ding nie. Ek dink ek gaan dit uitdraai. Ek is heel gelukkig daarmee. Hy sit stewig, hoor. Hy sit stewig, soos ek kan voel. Hy sit daar. Die vraag is nou net, as jy nou 'n boeboe gemaak het, en jy moet hom aftrek en weer opsit, gaan die liner agterbly en kan jy dit net weer oor opsit, of moet jy die liner weer bo opsit? So ek dink dis wat ons dalk moet draai. Kom ons kyk wat gebeur. As dit 'n fokop is, dan is dit nou 'n fokop. OK, so kom ons sê ek het hom soos skeef geplak oor my oog. En ek moet hom nou aftrek. En ek moet nou weer probeer. Ah, you see? There's the plot. As hy trek 'n bietjie af. En dan sit daar so 'n bietjie eyeliner aan die magneet vas. Glo daarmee dit sou te moeilik wees. Miskien as die mense 'n bietjie micellar water gebruik om dit af te kry van die lash af. Maar nou wonder ek of 'n mens hom weer kan reapply. O, hy wil nogal sit, hoor. O, julle. Ja, ek is jammer, hierdie is 'n wen vir my, hoor. Oh my soul. Hy sit, soos wat hy vorige een gesit het. Daar was gaps. Ok, as jy nou so kyk, dan kan jy nou soos 'n gapie daar sien. Maar wat is dit nou om daai gapie toe te maak na die tyd? Jy kan dit nie sien, as jy so kyk hê. Ek is jammer, ek love dit. Ek was baie skepties, soos in super skepties, oor hierdie goed. Maar well done. Well done. Julle weet wat die ergste is, nê? Is ek kan nie eers sien, hier's nie 'n naam van 'n maak op nie. Hier's nie 'n naam op nie. Ek kan nie vir julle sê wie dit maak nie, want hier is nie 'n naam op nie. Dis letterlik al wat op die boksie staan. Dit. Die feit dat daar 4 pare in is, wat alles binne in is, die instruksies en dis dit. Hy sê ook net made in China, maar hy sê absoluut niks verder nie. Daar is soos in geen indikasie wat die naam van hierdie produk is nie. En op die liner self ook, hy is soos in blank. Daar staan niks op nie. So, ek kan nie vir julle sê wie dit maak nie.
Maar vir vier pare wil ek vir jou sê, al betaal jy R500 vir vier pare wat jy oor en oor kan dra, plus jy kry twee liners. En ek bedoel die liner is nat, maar dit versprei nogal makkelijk, so dis nie dat jy soveel gebruik hê. Ek gaan net gou hierdie ouetjie afhaal. Dink ek rarig nie, dis 'n slegte koopie nie hoor. En baie oulik is, obviously hierdie strips waarna hulle kom is ook magneties. So wanneer jy klaar is, maak jy hulle net skoon en dan pop jy hulle net weer terug in. Dan is hulle daar. So ek is jammer, dis 'n baie goeie koopie. Sonet Jansen van Rensburg, shout out vir jou. Jy het vir my die awesomeste ding ooit gegee. Ek is sterk van plan om vir my 'n vol stel te koop, sodat ek die ander twee ook het. Dit is definitief my volgende koopie op tyd gelaat hoor. OK. Die volgende een wat ons sou gaan doen is LA Girl se gel liner. Nou die vorige keer wat ek daar was, by Dis-Chem, ek het actually vandag al vinnig ingehardloop, want ek het gou essential oils gaan soek vir my bath bombs. En toe het ek actually die goed bestel by hulle. En toe kom die girl na my en toe sy is soos dis, ek dink jy het iets bestel by ons. Ek soos, rarig? You don't say. En ja, toe sê sy, hierdie oukie, dink ek is R140, ek praat onder korreksie. En sy applicator, sy kwasiekie like so, so dis 'n korte, rarig, dis 'n kort handvatselkie, wat fijn is vir control. Hier is net 'n haartjie hier so, wat ek nou al vir jou kan sê, gaan moeilik uitmaak, jy kan hom nou nie sien nie, want hy wil nie focus nie, hy wil nie focus, gaan skyk nou, ek gaan hom nou net aftrim daar, as hy, en dan, die fysische gel liner kom. So die vorige gel liners wat ek gebruik het, wat vir my bitter lekker gewerk het, was van my Heavenly Soul, was van, nou moet ek gou dink, wat was die produk se naam? Maar het was soeke oulike pootjies, het was so 3-in-1 gestek, dit was swart, bruin en pers, en dit het so cool gewerk, waterproof, wat gesit het, dat hy skyt, vir goeie prijs, maar jy kry dit net nie meer nie, en, jy weet, my hele ding is, ek wil goeders review, wat jylle kan gebruik, ek kan nou gaan, en ek kan, Inglot, byvoorbeeld, Inglot se gel liners, kan ek gaan review, maar ek is jammer, ek bedoel, hoeveel van ons, kan het actually bekostig, om, nie net, nou, wat in 2020, na hierdie verskriklike kakvirus, in elk geval, financieel sleg af is nie, maar, oor die algemeen, wie kan dit bekostig? Ek bedoel, ja, jy kan dit nou een keer koop en dit hou vir jou, hoe lang sê hulle hou hierdie liner vir jou? 6 maande, jy is veronderstel om 6 maande, nou, 6 maande is jy veronderstel om weg te gooi, of hy nou leeg is, en of hy half is, en of hy 3/4 is, moet jy om weggooi. So, jy weet, wie is bereid om daai geld te spandeer op so iets? So, ek wil goeders kry en review en gebruik, wat almal, elke persoon kan doen. So hier en daar sal daar dinge wees wat 'n mens moet bestel, wat jy dalk nie in die winkel kan kry nie, maar die ding is, almal sal dit kan bestel. Dis my groot ding. So, ok, so hier is die pootjie. Let wel, jylle kan sien, ek het hom nog glad nie gebruik nie. Hy is nog soos in splinter niet. Die hoeveelheid is, come on man, 3 gram, ok, dit klink nie baie nie, want ek bedoel, jy sit nie baie op nie, maar nog steeds, oh my soul, ok, so ons gaan nou met die kwasie in die pootjie, ooh, she's smooth, oh, she's soft, ok, kom ons kyk gou pigment dit is hy, ooh, hy sit baie sag aan, hy sit baie sag aan, hy gly aan, en hy lyk redelik
Hy lyk nogal redelijk pigmented. Nou nie soos in super swart nie, maar ek bedoel glad nie sleg nie. So, kom ons neek gou hierdie oog op en kyk ons gou hoe werk hy. Lekker op 'n linker oog. Oogkrisis. Kom ons kyk of ons dit gaan maak werk. Ek hoop julle kan sien wat ek doen, want ek dink jy ek kan sien wat ek doen nie. So, dis nou natuurlik 'n hele ander konsep. So wat jy doen is jy dip hom in en jy werk hom met die puntkant. Jy trek hom nou nie plat nie, jy trek hom met die puntkant. Dis 'n hele ander konsep. Gel liner wat jy met die kwassie aansit, sal ek dalk nou nie aanbeveel vir iemand wat 'n bewerige hand het nie. Byvoorbeeld as ek nou die oggend moet make-up doen en ek weet ek moet apply of iets inwerk of 'n Red Bull inwerk, dan is dit nou nie iets wat ek sal aandurf nie. Maar daar is alternatiewe. Maar wat nou nice is van 'n gel liner is as jy nie wil hê hy moet so drasties lyk nie, is hy maklik om uit te smoke, dat dit 'n sagter lyn is. Ek moet nogal sê, dis nie moeilik om hom aan te sit nie. Ek weet ook, mens kry hulle in 'n paar kleure ook. Nie net swart, jy kry bruin, jy kry blou. Ek is onseker wat daar nog is, maar daar was 'n hele paar ander kleure ook betrokke. So kom ons kyk gou of hier, oeg, julle, hierdie wing gaan nou nie eers eweredig wees nie. Julle, ek moet sê, hierdie kwassie trek ook verskriklik, hy trek hom baie skerp hoor. And she's gliding. Ons vul hom net daar in. Right, ek dink ons het hom. Hey, is nogal nie te bad nie hoor, hy lyk daarom nie of hy te onevenredig is, he. Kan ek net gou oor myself kom en net gou hier invul. Andersins lyk dit horrendous. Ok, so hulle sê, 'n mens met die produk redelik, ek sê vinnig aan werk, andersins raak hy droog en dan is hy moeilik om te verander of om seker af te vee of iets. Wat ek ook gewoonlik doen, altyd as ek 'n gel liner gebruik het, is sodra hy klaar is, vat ek 'n wet wipe of 'n make-up cleanser en ek maak die kwassie net dadelik skoon. Andersins gaan hy aanpak en jy gaan hom volgende keer sukkel om skoon te kry. So kom ons maak net die werk vir onsself baie makliker. Die wat nou dink, oh wel, hy is veronderstel om waterproof te wees, hoekom kry jy alles so vinnig skoon? Gewoonlik, as jy met waterproof produkte werk, en jy probeer dit afhaal, voordat hy droog geraak het, dan kan jy dit doen. Terwyl hy nog nat is, kan jy hom maklik met 'n wet wipe of 'n gewone make-up wipe afhaal, maar as die produk eers droog geraak het en geset is, dan is dit 'n ander story. So, nou is die vraag, hoe sit hy? Ek is amper half te bang om te vat. Kom nie rarig te veel, daar is effens 'n donker ietsiekie op daai vinger, daar so. Kom ons van die middelvinger, hy is relatief skoon. Hy is skooner as my gewete, so hy behoort te wys. As jy my nou vee, dan kom hy nou nog 'n bietjie af. Maar wat nou lekker is van dit, is as jy nou byvoorbeeld, kom ons vat gou hierdie donker ene van my, waar is jy? Wonderful Otto. My Elizabeth Arden, are you here? Jy moet maar verskoon, hoor. Ek praat baie keer so met myself. En
Party mense vind dit baie vreemd, maar ek worry nie regtig nie. Okay. Kom ons vat gou net soos 'n gewone charcoal kleur. En dan wat party mense kan doen wat nice is, is en dis wat jy kan doen met hom wat nie so maklik gedoen kan word nie. Hierdie nie is. Is ek set hom half so bietjie met hom om hom 'n bietjie sagter te laat lyk. Natuurlik nie so baie op die wing nie. En dan smoke ons hom uit. Vooral as jy lus is vir 'n bietjie drama. Fokkie is nie altyd 'n bietjie lus vir 'n bietjie drama nie. 'N bietjie drama kan lekker wees as ons die dag lus is. So dan smoke jy hom net so liggies uit. Dis ook natuurlik 'n maklike manier om vir jouself half 'n smoky eye te gee sonder om deur die hele swart katoetie te gaan. So kyk gou hoe sag lyk dit nou in vergelyking met hierdie. Waar as ek nou dieselfde charcoal kleur hierbo oor sit, kan jy duidelik onderskeid tref. Hy is baie moeilik om te blend. Dit lyk nog steeds asof die eyeliner bo op daai kleur sit. Bly wil hom nie. Hy wil nie inblend nie. Ek bedoel, daar is niks fout daarmee nie. Dis net, as jy gaan vir 'n sagter look, dan is gel liner maar eintlik half die een om voor te gaan. All in all, ek sal hierdie ouetjie in die somer bedra. Ek toets baie meer produkte uit in die somer as in die winter, want dit beproef eintlik regtig hulle lang lewendigheid, as ek dit so kan stel. Maar all in all sal ek hom in die wind, ag in die somer moet probeer om te kyk hoe hou hy deur die dag. Maar ja, ek bedoel ek moet sê as ek hom nou so vee dan kom daar niks af nie. Daar kom niks af nie. Kom ons kyk gou hier vir 'n skoon vinger. Kom ons draai daai vinger. As ek hom nou so maak, bedoel daar is nou eyeshadow op. Maar dis letterlik net dis al wat 'n bietjie afkom is die eyeshadow, die liner sit. So, ek dink vir R140 is hierdie ouetjie nie sleg nie. Glad nie sleg nie. En as jy nie hou van swart nie, ek bedoel dis nie asof hy so gepigmenteerd is soos 'n gewone liquid eyeliner dat hy jou pik swart is nie, maar ek bedoel jy kan ander alternatiewe vat. Jy kan bruin vat. Hulle het 'n donker bruin wat bitter mooi is. En ek dink ek gaan volgende keer gaan en ek gaan die blou kry. Ook baie nice ding van LA Girl wat nou uitgekom het. Ek sê dit het nou uitgekom. Ek het dit actually net nou die dag vir die eerste keer gesien. Want ek is hierdie kak. LA Girl se Line Art Matte Eyeliner. Julle, hierdie goed is die shiz nits. As jy hou van bright kleure soos vir 'n lyn, vir 'n streep, is hierdie goed die ding om te doen. Ek love dit. Dis 'n veldtip liner. Nee. En ek het hom gaan toets. Hy het 'n lekker lang punt so. Partykeer het ek gesien sulke mense om hom so getrek te kry, dan is die punt half 'n bietjie droog, maar wat ek gedoen het is as jy hom so bietjie net druk, dan kom al daai ink, wil ek amper al sê, kom uit. En hierdie goed sit. Hierdie goed is awesome. So partykeer wat ek doen is dan sal ek soos 'n peach eye doen, 'n peach eye shadow en dan kap ek hierdie ouetjie aan die bokant. En I love dit. Ek het actually gesoek, jy kry hulle in wit ook wat 'n beneekte kleur is. Maar ek het actually gesoek om te kyk of hulle nie 'n swart het en hom nie, maar ek kon toe op daai stadium nie een sien nie. Maar ek sal nogal baie graag hierdie ouetjie in 'n swart ook wou gehad het. Maar jy weet, dit gee net daai bietjie aan 'n ou se gesig. Ek is weer op 'n stasie vanaand. As ek nou hier klaar is, dan gaan dit nou weer geval wees van ek is uitpype vir die res van die dag. Dan doen ek niks. Niks van 'n Sondag aand. En môre is Maandag, so môre is ek af. Vir die wat nie weet, ek is 'n haarkapper. Ek is Maandag af, maar Maandag af vir my beteken in elk geval was goed. Altyd lekker. Maar in ieder geval, baie dankie dat julle ingeskakel het, dat jy spesiaal ingeskakel het. Jy weet met wie ek praat. Ek praat met jou. Baie dankie dat jy like geklik het op hierdie verskriklike normale
Plattelandse Mall Girls, Unicorn Lady Link. Ek waardeer dit. Share asseblief hierdie post. En hou in gedachte, jylle moet hierdie video's kyk, papies. Share dit. Kyk dit op YouTube. Want as jylle een video mis, gaan jylle dalk my giveaway uitmis. My giveaway gaan ek doen op 'n video. So as jy nie die video kyk nie, gaan jy nie weet daarvan nie. Nou toe, ek gaan vir my brandewyn en kyk gooi en dan gaan ek in die bad gaan lê. Jy moet 'n baie lekker aand hê. Moenie skandis maak nie, nê? Nou toe. Bye.